Them is out my car. Dis nou Fritz stad. Jy sê dat gaan hulle na Fritz sy vliesleder. Ja, ek sal onderberg denk ek hè. In die sak kan kom. Slim klein duiweltjies. Maar daar dat koffie dan opgekry. Wat maak jy toe hy sien is koffie? Ek weet nie wat het opgeet, want dit het uitgekom en die ding weggegooid. O, dit was natuurlijk sleg, hy het geproe daar. De koffie heeft hij opgegeten, denk ik. Maar ja, hy weet nie. Lekker stout. Hallo my babies, wat soek julle? Ha? Wat soek jy? Plek om kwaad te doen. Kom vrouw sy daarvoor vred. Zo'n eindjes gevouw. Wat? Ek het niks nie. Ek kyk vir nie. Ha? Had ek een voet in jou?